Elke keer als ons die woord Halleluja lees en hier in die Nieuwe Testament en besonder hier in hoofstuk 19 van die boek Openbaring, dan denk ons aan een verlossing wat teweeggebring is en een loflied wat opstijg tot God. Van die 18e hoofdstuk van die boek Openbaring, die val van Babylon. Voordat ons begin, kom ons bid eers saam. Onze Hemelse Vader, ons dankie vir hierdie openbaring, ons dankie dat U die wonderlijke liefde en genade vir ons wys wat U plan in die wereldse geschiedenis is, die vir ons wys dat U vir ons daar is deur U Seun Jesus Christus en dat U vir ons wys dat die oorwinning seker is. Ons dankie vir die wonderlike vertroostende, bemoedigende woorde wat ons hier lees. Ons bid dat U oordele nie vir ons 'n verskrikking sal wees nie, maar dat dit vir die wêreld en vir die opstandige mensdom 'n verskrikking sal wees en al die ander magte wat teen U en U Seun Jesus Christus opgestaan het. Mag die Halleluja wat ons hier lees, mag dit ook ons Halleluja wees, die kerkvolk van alle tye. Ons bid het in die naam van onze Here Jesus Christus, en aan hom kom toe die mag en die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. So, die eerste gedeelte van Openbaring 18 het ons gelees hoe die stad Babylon getref word en hoe dat al die mense wat met haar in 'n verhouding gestaan het, vir al die konings, die handelaars, die skeepslui en so meer, hoe dat hulle geaffekteer is, hoe hulle ver weg gestaan het en hierdie verskriklike oordeel oor die stad raak gesien het. Ons het gelees hoe vinnig daar die oordeel gekom het en ons het ook gelees wat al die wonderlike lewensmiddele, luxe middele, weelderige middele is, wat in die proces alles met haar saam verlore gegaan het. En dan lees ons in hoofstuk 18, die 20ste vers, verbly jou oor haar, o hemel, en o heilige apostels en profete, omdat God julle oordeel aan haar voltrek het. En een sterk engel het 'n klip opgetel, so groot soos 'n meulsteen, en dit in die see gegooi en gesê, so, met 'n vaart sal Babylon die groot stad neergegooi word en nooit meer gevind word nie. En die stem van siterspelers en sangers en fluitspelers en bassuinblasers sal nooit meer in jou gehoor word nie. En geen kunstenaar van enige kunst sal ooit weer in jou gevind word nie. En die geluid van die meul sal nooit meer in jou gehoor word nie. En die lig van die lamp sal nooit meer in jou skyn nie. En die stem van bruidegom en bruid sal nooit meer in jou gehoor word nie. Want jou handelaars was die grootes van die aarde, want deur jou towery is al die nasies verlei. En die bloed van profete en heiliges is in haar gevind, en van almal wat op die aarde gedood is. En nou gaan ons aan met hoofstuk 19, die lofgeluid wat daar nou vanuit die hemele weer klink, en na hierdie dinge het ek iets soos 'n groot stem van 'n groot menigte in die hemel gehoor wat sê, Halleluja, die heil en die heerlikheid en die eer en die krag aan die Here onse God. Want sy oordele is waaragtig en regverdig, want hy het die groot hoer geoordeel, wat die aarde met haar hoerery verderf het. En hy het die bloed van sy diensknegte op haar gewreek. En vir 'n tweede maal het hulle gesê, Halleluja,
en haar rook gaan op tot in alle eeuwigheid. En die 24 ouderlinge en die 4 levende wezens het neergeval en God aanbid wat op die troon sit en gesê Amen, Halleluja. En een stem het uit die troon uitgegaan en gesê prijs onze God al sy diensknegte en julle wat om vrees, klein en groot. En ik het iets gehoor, soos die stem van een groot menigte, en soos die geluid van baie waters, en soos die geluid van sterk donnersla, wat sê, Halleluja, want die Heere God, die Almachtige, het die koningskap aanvaar. So, die blijdskap, een opdracht tot blijdskap, wat na die hemel toe uitgaan en van die hemel afkom, die uiteindelijke juigtoon oor hemel en die heilige apostels en profete. Al daardie profete, al die Heere Jesus Christusse apostels, allemaal wat God opgeroep het om sy getuies te wees, van wie ons hier lees in die boek Openbaring, hulle wat die hele tyd hier die stad en sy mense gewaarskei het, en wat uiteindelijk vir hulle getuienis gedood is, soos ons in Openbaring 11 gelees het. Allemaal van hulle word opgeroep om hierdie blijdskap toon deur die hele ganse kosmos te laat weerklink, hemel en aarde. En een sterk engel het een klip opgetel, so groot soos 'n meelsteen, is nou een hele paar keer dat ons by sulke besonderse geleenthede gelees het van hierdie sterk engel. Die klip wordt in die see gegooi en so met de vaart, so vinnig as wat daardie klip sink in die see, so sal die groot stad neergegooi word. En weer eens word daar beklemtoon dat hierdie stad, hierdie kultuur empire, hierdie ekonomiese empire, hierdie godsdienstige empire, dat hierdie empire, soos al die ander empires voor haar, dat sy tot niet zal gaan. En nou, in vers 22, wat is die effect? Siterspelers en sangers, en fluitspelers en besynblazers, zal nooit meer in jou gehoor word nie. Al die groot muziekfeeste, wat daar die empire opgelever het, dit zal nooit meer daar wees nie. So ook, geen kunstenaar van enige kunst, zal nooit meer in jou gevind worden. Die geluid van die meel, die kosproductie, daar zal niet meer kosproductie wees nie. Die restauranten, die eetplekken, die wonderlijke culinaire vreugdes wat daar die stad voortgebring het, zal daar niet meer wees nie. En die licht van die lamp zal niet meer in jou skyn nie. Daar die wonderlijke lichtjes van die groot stad, wat ons altijd so spreekwoordelijk van gepraat het, daar, het sal nie meer daar wees nie. Is daar een satelliet oor New York of oor Beijing of oor Londen of een van die groot wereldstede gaan, soos ons nou dikwels al foto's van gesien het of videomateriaal van gesien het, uit die hemelruim uit, daar is nie meer daar die licht wat daar uit skyn van daar die groot kultuurstede nie. En ook die stem van die bruidegom en die bruid, dit wat op die oomblik die hoogste vreugde in hierdie wereld is. Een huweliksfeest, daar sal nie meer een huweliksfeest nie. Nou later in Openbaring 19 lees ons van God sy huweliksfeest, wanneer die Heere Jesus Christus en sy bruid, wanneer hulle by mekaar kom, maar hier word daar verwys na al die aardse huweliksfeeste wat daar op hierdie stadium was. En ook die handelaars, die handelaars wat die groot is van die aarde, hulle sal deeltemal van die toneel verdwijn. Al die, kom ons sê, die mense wat Facebook besit het, die mense wat Amazon besit het, die mense wat achter die skerms groot handelstransaksies aangegaan het, mense wat vandag ruimtetuie contracteer om hulle in die ruimte in te vat. Al daardie dinge sal tot niet gaan, want deur jou towery is
al die nasies verlei. Nou, Babylon was die eerste groot stad, sy was natuurlijk glad nie die enigste nie, in die Bijbel wat baie bekend was vir dit wat sy met haar towerij voorgebring is, die Galdeers. Oor als in die Bijbel lees ons hoe dat hulle bijvoorbeeld die dier geslag het en dan die wijze waarop daar die lever en die aarkies daar op die grond val, daarmee voorspel hulle die toekomst en so ook hulle sterrebegelaarij, die astrologie wat hulle bedryf het, een menigte ander towerije, alles dinge wat die westerse mens vandag ook baie interessant en baie bekoorlik vind, oosterse godsdienste, oosterse okkultiese bedrywighede en so meer. Towery wat die nasies verlei het. Alles dinge wat teen God, teen die Skepper God en teen die Here Jesus Christus in opstand was. En die profete en die heiliges, wat ons in die begin gesê het, die apostels, hulle getuig het teen hierdie stad, hulle bloed wat geroep het, en so ook die mense wat op die aarde gedood is. Ons het nou dikwels gepraat, bijvoorbeeld van die duisende miljoene ongebore babas wat geaborteer is, maar ook al die ander onskuldige mense, al die ander mense wat net eenvoudig dier hierdie groot machine verteer is en vernietig is, wie sy bloed op die aarde roep na God toe. Hulle getuienis is deel van dit wat nou na vore kom en vir allemaal duidelik word dat hierdie empire wat dier die duivel, dier een alliantie van die duivel en die mens na vore gebring is, dat hierdie empire nou tot niet is. En dan lees ons in hoofstuk 19, die groot menigte in die hemel wat op hierdie oproep antwoord ook om te juig, hulle sê halleluja. En die woord halleluja kom in die Ou Testament, in die psalms voor, vir al die sogenaamde Hallel psalms, psalm 103 tot psalm 118, psalms wat betrekking het op die verlossing wat daar uit Egypte land was. So elke keer as ons die woord halleluja lees en hier in die Nuwe Testament en besonder hier in hoofstuk 19 van die boek Openbaring, dan dink ons aan een verlossing wat teweeggebring is en een loflied wat opstyg tot God. Soos daar die eerste, kan ons sê, halleluja lied wat na vore gekom het in Exodus 15, toe God die volk uit Egypte land gered het en die magte van Farao in die Rooi See laat verdrink het. So halleluja, en weer eens, soos ons in Openbaring 12 gelees het, die heil en die heerlijkheid en die eer en die krag het nou onze godsin geword. Denk een bykie terug ook aan die engele wat gesing het, of eindelijk wat hierdie loflied opgehef het met die geboorte van die Here Jesus Christus. En ons lees dit in Lukas 2, lees ons dat daar was menigte van hemelse leerskare wat met die geboorte van die Here Jesus God geprys het en gesê het, eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde. Met ander woorde, deur die koms van die Here Jesus Christus sou die vrede op aarde gekom het, daar die vrede wat God in die hemel natuurlik het. En daar die vrede is dan ook in besonder vir die mense in wie God een welbehae het. Want sy oordele is waarachtig en regverdig. Een paar keer in hierdie boek het ons dit nou al gelees in hoofstuk 16, die 7e vers. God sy oordeel is waarachtig en regverdig. Dit wat hierdie groot empire tref, wat hierdie hoer van Babylon tref, dit het sy deur en deur en deur verdien. Sy word geoordeel omdat sy die aarde met haar hoererij verderf het. En, soos ons nou een paar keer al genoem het, God het die bloed van sy dienstknegte op haar gewreek. En dan weer eens in vers 3 van hoofstuk 19, halleluja,
omdat dit nou klaar is. Haar rook sal opgaan tot in alle eeuwigheid. So die getuienis van die ondergang van hierdie menselijke empire, hierdie wonderlijke menselijke prestatie, wat in opstand was tegen God en tegen Christus, dit zal tot in alle eeuwigheid een getuienis wees. En dan soos ons Openbaring 4 en 5 die 24 ouderlinge ontmoet het, en in die vier levende wezens ontmoet het, hulle weer eens daar aan Godse troon, hulle val neer, hulle aanbid om wat op die troon sit, en hulle sê ook, ja, dit is waarachtig, amen, halleluja. En een stem wat uit die troon uitgaan, wat sê, prijs onze God, al sy dienstnegte, nou al die hemelinge, maar ook julle wat om vrees, sy dienstnegte, klein en groot, allemaal wat God vrees, zal hom uiteindelijk zien een dag. En ik heb iets gehoord, soos die stem van een groot menigte, en soos die geluid van baie waters, onthou die Heere Jesus Christus, toe hy aan Johannes verskyne daar in Openbaring 2, vir die eerste keer was sy stem ook soos die geluid van baie waters, en soos die geluid van sterk dondersla, onthou God praat, soos hy praat bijvoorbeeld in Psalm 29, want die Heere onse God, die Almachtige, die een wat alles regeer, het die koningskap aanvaar. Met ander woorde, Godse koningskap, dit wat in die hemele is, wat ons bid met die onse Vader, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, hoe, soos in die hemel, so ook op die aarde. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlijkheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaakt. Nou oor die bruilof van die lam sal ons nou DV volgende keer sal ons daaroor meer praat. Wanneer mense die boek Openbaring lees en hierdie gedeeltes en al hierdie geweldige sterk oordeelsuitsprake wat in die boek kom, wanneer kerkmense dit lees dan word hulle dikwels bevrees. En dit is teleurstellend in die opsig, dat dit veronderstel is om ons blij te maak en nie bang te maak nie. En dit mag dalk net wees, dat jy as gelovige, ek as gelovige, dat ons so in een gestrengel geraak het met hierdie Babyloniese empire van ons tyd, en elke eie tyd het sy eie Babyloniese empire al in die geskiedenis gehad, Rome of Londen of die Britse empire of op die oomblik die groot wereldmacht wat daar is, dat die mens so in een gestrengel geraak het met daardie empire, so verlief geraak het op die argitektoniese magnifieke gebouwe en stede wat daar opgegaan het, die kuns wat daaruit voortgekom het, die wonderlijke handelsprodukte wat daarmee gepaard gegaan het, die eie heerlijkheid wat uit hierdie stad uitskyn, mag so wees dat ons al so daarin ingetrek is, so daarin deel geword het. Ons leef nou tydens hierdie pandemie wat natuurlijk van die Here afkom, ook verseker, leef ons nou een tyd dat bijvoorbeeld die Afrikaner in hierdie land, dat hy nie nou meer sy wonderlijke kunstfeeste kan beleef nie. En dat dit nou een groot jammerte geword het, dat mense nie meer bijvoorbeeld na aardklop toe kan gaan nie. Aardklop wat alreeds in die naam iets het van Babylon, want wanneer daar gesê word aardklop, word daar eintlik bedoel die hartklop van moeder aarde. Dat ons nie meer na die hartklop van moeder aarde toe kan gaan in Potchefstroom, en dat ons daar die harde baardfeeste kan bywoon, daar waar daar godslasterlike dinge gesê word, daar waar daar eksplisiete en soms minder eksplisiete seksuele vertonings is, en allerhande ander vertonings is,
En waar die kerke toch zo dankbaar is dat hulle net een ou stalletjie daar kan hê en dat hulle klompie pannekoeken kan verkoop om in hierdie wereldse feest weer een jaar of wat voort te gaan. So daar die goed, alles tot niet. Alles gaan tot niet. Al hierdie dinge wat voor ons nou so wonderlik is, al die menselijke icone, al die rolprintsterren, al die Hollywood producties, al die groot vertoonings, die openingen van die Olympische Spelen, al die sportprestaties, al daar die dinge tot niet. Want hulle is in opstand tegen die Heere Jesus Christus. En ons wat dalk nou skrik, as ons hierdie dinge lees, ons mag dalk wonder, maar hoe kom is daar by ons nie blydskap nie? En dit is dalk miskien omdat die kerk van ons tyd opgehou het om teen hierdie dinge te profiteer. Om teen hierdie stad, hierdie Babylon stad, hierdie groot kultuurverskynsel te profiteer en dalk begin deel word het daarvan. Deel geword het van mensenrechten, deel geword het van die hoererij wat daar plaasvind, deel geword het van die mensverheerliking, alles wat te doen het met dit wat hier aan ons beskryf word, Babylon, die groot hoer.